Erfenisdag roep bekende beelde op van braai, traditie en trots Suid-Afrikaans. Soos die gesegde lei, ons moet weet waar ons vandaan kom om te weet waarheen ons gaan. By IntelliGrow kyk ons anders na Erfenisdag. Ons kyk nie terug na die verlede nie. Ons kyk na wat ons vandag kan doen om 'n werklike nalatenskap vir geslagte van môre te los. Ons skep vandag erfenis in landbou, voedselsekuriteit en 'n toekoms vir môre. IntelliGrow, want ons weet, môre begin vandag op die plaas.